Middag, Koos, vertrou dit gaan goed daar by jou. Dit is goed om jou weer te sien. Maar ek sien net die helfte van jou. Ek weet nie waar die ander helfte is. Jy het geweldig baie gewig verloor. En jy sê vir my ek het grys geword. Nee, ek het my hare gekleur sodat die ouens my kan ernstig opvat. Maar een ding, ek gaan gou oor 'n geleentheid praat. Beide geleenthede wat ek gaan praat, gaan twee verskillende video's wees, gaan oor SASSA. Die inkomste wat ons genereer is vir ons eie manne. Ek sit niks in my sak nie. Dis nie waaroor dit vir my gaan nie. Ok, die eerste een wat kom is sommer nou hierdie komende naweek al. Dit is die 3de en 4de Julie en dit is in die Bosfees. En ons is nou die eerste keer dat ons daar gaan gesels. Nou ek wil 'n paar ouens bedank vir die geleentheid. Een is Jacques wat dit gereël het dat Wildman ons sponsor. Hulle gee vir ons 'n bedrag en van daai geld gaan ons gebruik as 'n baie sterk voortrekker verteenwoordiging na kinders. So ons wil van daai geld gebruik om die kinders te sponsor dat hulle kan kom kyk en bywoon en die ooms vra, oom, hoe was dit daar? Oom, hoe voel dit as iemand op jou skiet? En sulke goed. So ons gaan van die geld daarvoor gebruik en ander gedeeltes van die geld gaan ons gebruik om oud veterane in daardie omgewing ook te sponsor dat hulle kan ook bywoon. Alles ten danke van Wildman. En dan Vrydag aand, ons begin 6, ons het 'n uur of 2 wat ons kan gesels. En ons gaan na die geleentheid gaan ons die kroeg oopmaak en dan kan julle 'n bietjie saam met ons drink op die huis en gesels, die notas uitdeel. Ook ons gaan vir iets interessant wys tydens die aanbieding. Ons gaan wys hoeveel spesmagte soldate het toekennings gekry. En ons gaan ook praat oor die Land Cruiser en die trailer wat jy met 'n kaartjie kan koop. Alles daai gaan ten bate van ons weermagvereniging en Jacaranda Kinderhuis. Die staat subsidieer hulle nie meer nie. En ons het besluit dat ons maak hulle deel van hierdie proses en groot gedeelte van die geld gaan vir Jacaranda Kinderhuis hier in Pretoria. Ja, is alles ten goeie. Toe pitch die derde of die vierde in die Bosfees. Vrydag is die derde is dit die 6 uur die aand en die vierde is dit 9 uur die oggend.